dit al ooit vir jou gevoel asof jy nêrens heen op pad is nie? Of jy dalk vashak of vassit daar waar jy is? In 'n verhouding of miskien 'n projek, dalk by jou werk of selfs jou geloof. Daar waar jy sit met die vraag, hoekom probeer ek nog? Hoekom sit ek nog die werk in? Hoekom vertrou ek nog, want daar gebeur dan niks? Het jy al ooit gehoor van die musu bamboesplant? Nou, hierdie bamboes, as dit geplant is, spandeer dit die eerste 3 tot 5 jaar ondergrond, waar jy geen sigbare groei kan sien nie. Maar elke dag moet dit gewater word, versorg word, en elke dag moet die persoon wat dit doen vertrou, en ook seker maak hy of sy onthou waar hulle dit geplant. Maar dan skielik na 3 tot 5 jaar, na 3 tot 5 jaar se niks, skielik breek die plant deur die grond en dan kan dit tot 90 cm in 'n dag groei in ideale toestande. En binne 5 tot 6 weke is dit volgroei wat 25 meter kan wees. So tydens die aanvanklike stilte waar dit lyk asof daar niks gebeur nie, bou dit 'n uitgebreide wortelstelsel of netwerk. Dit groei ondergrond, dit skiet wortels, dit bou 'n fondament, stil, onsigbaar maar noodsaaklik, want sonder daardie wortels of daai fondament sal sulke vinnige groei nie moontlik wees nie. Ons werk en lewe voel ook soms soos daardie 5 jaar wat daar niks gebeur het nie. Jy bid, jy werk, jy probeer en tog voel dit of jy nêrens kom nie, geen deur gaan oop nie, jy sien geen verandering of geen groei wat jy werklik kan oplet nie, maar God werk in jou, ondergrond. Dit herinner my aan 'n gedeelte wat Jeremia geskryf het in 'n tyd waar die mense sonder vertroue was. Dis in Jeremia 17 waar hy sê, so sê die Here, vervloek is die man wat op mense vertrou, wat in mense sy krag vind, maar sy hart draai weg van die Here. Hy sal wees soos 'n kaal bossie in die woestyn. Hy sal dit nie kan opmerk wanneer die goeie kom nie. Hy sal tuis wees op dorplekke in die woestyn, op brak grond waar niemand woon nie. Maar geseënd is die man wat op die Here vertrou, wie se vertroue die Here is. Hy sal wees soos 'n boom wat geplant is langs water, wat sy wortels uitstoot na die stroom. Hy merk nie eers op dat die hitte kom nie, want sy blare bly groen. In jare van droogte raak hy nie angstig nie, en hy hou nie op om vrugte te dra nie. Nou, hierdie gedeelte bevat ongelooflike ryk beeldspraak vir ons. 'n boom wat geplant is by water, nou, soos almal seker weet, in Israel was water skaars en 'n kosbare bron gewees. So 'n boom wat naby die stroom geplant is uiters bevoorreg, wel so bevoorreg soos wat bome kan wees, want dit het konstante toegang tot lewe, al is die omstandighede om dit droog. Deur Jesus het ek en jy ook konstante toegang tot die lewe. Maar die boom in die gedeelte se wortels strek na die stroom. Dit impliseer 'n aktiewe soek na God. Dis nie net 'n boom wat toevallig daar staan nie, dit het diep wortels wat doelgerig groei na die rigting van die bron of die stroom. Daarom is hy nie bang as die hitte kom nie. Nou, die hitte in hierdie gedeeltetjie kan verstaan word as wanneer dinge begin warm raak, jy weet, deur beproewing of moeilike tye. So, hierdie boom se stabiliteit lê nie in die klimaat nie, maar in sy bron waarna toe hy werk. En dan hou hy nie op om vrugte te dra nie, selfs in die droogte. Nou, dis 'n radikale beeld van volhoubaarheid. Nie net oorleef hierdie boom nie, maar hy dra vrugte te midde van die swaar kry. By die werk voel dit dalk of jy net gee en niks terugkry nie, of dalk in jou geloofslewe of in jou verhoudings, maar onthou, as God in die wortels werk, sal hy ook op die regte tyd die groei bring. En wanneer dit kom, gaan dit vinniger gebeur as wat jy ooit voor kon beplan. So moenie moed opgee nie, moenie ophou water gee nie, moenie ophou na die bron toe gaan nie. Dalk is God nie net besig om jou geduld of vertroue te leer nie, maar dalk is hy besig om jou gereed te maak vir iets groter as wat jy self sou kon bou. So hou aan water gee, hou aan vertrou, hou aan teruggaan na die bron. Tot die volgende.